Dit voel dalk of graanpryse nou vasgevang is, maar daar is 'n paar dinge wat vinnig kan verander en pryse baie vinnig opdruk. Ons kyk na hierdie en meer in hierdie week se AMT John Deere graanmarkoorsigg wat met trots aan jou gebring word deur John Deere en Zematic Irrigation Systems. Die witmelie spotprys styg na R3,331 per ton met die Julie kontrakprys tans op R3,368. Die geelmelie spotprys het dan ook gestyg, dit staan op R3,430 met die Julie kontrakprys op R3,475 per ton. Die sojaboon spotprys het ook gestyg na R6,959 met die Desember kontrakprys op R7,350. Die sonneblom spotprys styg na R8,833 met die Desember kontrakprys op R9,410 per ton. Die koring spotprys styg na R5,875 met die Desember kontrakprys op R5,911 per ton. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban staan tans op R4,443, uitgedopte Argentynse grondbone op R24,411 met die katoenprys wat dan ook verder opwaarts beweeg na R11,450 per ton. Soos ons kan sien het meeste van die graanpryse die afgelope paar weke wel ondersteuning gekry. Ek dink dis deels omdat die rand dan verswak het en ons tans weer hier by die R16,70 merk staan, maar daar is ook 'n paar ander faktore wat nou die markte opgedruk het. Ek wil dan sommer begin by koring hierdie week. Daar is 'n baie groot droogte wat die hard red winter wheat se opbrengs in Amerika baie skade gemaak het en dis die seebodpryse in Amerika dan baie skerp opwaarts gedruk het. Baie interessant, Amerika het dan laasweek 'n skip van Poland ingevoer en dui dit vir ons daarop dat koringpryse wêreldwyd nie noodwendig deur die Amerikaners bepaal word nie. Hulle het 'n groot impak daarop, maar areas soos die Swartseegebied, Rusland, Australië, Frankryk ensovoorts het dan almal meer ook 'n groot rol in waar die wêreld koringprys dan staan. So wêreldwyd bly koring voorraadvlakke dan geweldig hoog en word koring omtrent geensins beïnvloed deur die hoër oliepryse nie en bly hierdie pryse dis baie laag met minder opwaartse potensiaal as ons dit nou moet vergelyk met 'n sojaboon of 'n mielie op hierdie oomblik. Dis ook duidelik in die fondse se posisies wat dan net kort is en dis vir ons eerder dui op 'n mark wat dan fundamenteel steeds baie onder druk is. Mens wonder egter of hierdie hoër kunsmispryse en die verwagting van minder aanplantings nie ook hierdie pryse bietjie aangehelp het oor die laaste paar weke nie, maar dit is wel moeilik om nou dit spesifiek te bepaal. Dan van die mark wat die swakste nou tans lyk tot die een wat nou in die beste posisie is, sojabone. En dit word gebaseer op 'n paar faktore. Die hoër oliepryse wat lyk vir my hier is om nou te bly, het 'n baie sterk korrelasie met sojaolie en die sojapryse aangesien dit toenemend as 'n substituutproduk gebruik kan word. Dan, saam met dit, gebruik sojas ook dan minder kunsmis as byvoorbeeld mielies en kan dus insetkoste vir ons op 'n laer vlak hou en dus winsmarges 'n bietjie beter hou as byvoorbeeld met mielies. Veral as ons na die astronomiese stygings in die brandstof en kunsmispryse gaan kyk. Hierdie positiewe sentiment word dan ook weerspieël in die fondse wat hulle net lang posisies meestal daar hou vir sojas op die oomblik. Trump en Xi se vergadering wat op die 14 en 15 Mei plaasvind, wat dan hopelik 'n handelsooreenkoms vir sojas en dan moontlik ook mielies kan insluit, kan dan ook 'n groot impak op hierdie markte meebring en al die traders en verhandelaars kyk nou nogal na hierdie ontmoeting. As ons goeie nuus daaruit hoor dat China weer meer gaan aankoop vanaf die VSA, kan pryse moontlik weer opskiet. Weereens iets wat ons plaaslik dalk mooi moet dophou om risiko's uit die mark te haal vir die ou seisoen. Sojas sal die meeste sensitief wees vir nuus uit hierdie vergadering. Dan begin ek ook meer en meer gerugte hoor dat ons boere plaaslik nou sukkel om die sojas af in die lande te kry, aangesien dit net nie wil afdroog nie oor hierdie geweldige nat toestande wat ons plaaslik het.
As dit dan so aanhou, kan dit moontlik iewers in ons markpryse begin verdiskonteer word. So, daar is nogals 'n paar goed wat veral die sojamark nou baie sensitief maak vir nuwe nuus en sal ons mooi moet kyk hoe dit nou gaan uitspeel. As ons na mielies dan oorbeweeg, raak al meer produsente plaaslik en internasionaal al meer bekommerd oor die impak van die hoër insetkostes en dat dit die risiko vir die komende seisoen net baie hoër maak om dan wel goeie opbrengste te lewer en dus hierdie hoër insetkostes te kan absorbeer. Ek dink hierdie gaan dalk 'n jaar van die watertafel en besproeiingsboere wees wat dan minder opbrengsrisiko's het, veral met iets soos El Niño wat dan ook op die horison vir ons lê en wag. Mielies is tans so in neutrale omstandighede en wag die mark nou eintlik maar vir nuwe nuus om die nuwe rigting te bepaal. Iets wat dit wel moontlik kan beïnvloed is die aanplantings in Amerika wat nou baie koue toestande ook weer beleef en ook baie reën gekry het in sekere areas. Dit kan pryse weer opdruk as hierdie aanplantings dan vertraag word. As Trump en Xi dit insluit in hulle handelsooreenkoms mielies dan nou byvoorbeeld, dan kan ook pryse ondersteuning kry. So van 'n boer se oogpunt is mielies dalk 'n groter risiko vir die komende seisoen en moet mense dit ook so benader. Ek wonder of ons nie dalk meer konservatiewe benaderings of beplanning hierdie seisoen gaan sien nie met 'n aanplanting spesifiek nie. Dalk hier en volgende jaar in Amerika en in Brazil en kan wêreldvoorraadvlakke weer onder druk kom, veral as ons nog weerprobleme bo-op dit kan beleef. Ek dink dit het tot 'n groot mate al reeds pryse begin optrek, maar as jy dit saam met die geweldige goeie vraag na mielies ook sit, kan dit vir ons 'n baie goeie ondersteuning terugbring na die mark in 2027, veral vir mielies. Veral as mens nog iets soos die El Niño ook in die pakkie ingooi. Ander kommoditeite se aanplantings kan dalk optel en kan ons dalk meer van sonneblom, grondbone ensovoorts weer hoor in die volgende seisoen. Die fondse het dan ook hulle net lang posisies in mielies begin verhoog, wat ekstra ondersteuning na die markte nou bring en ekstra kapitaal invloei in hierdie mark ook bring. As ons dus 'n weerstorie gaan kry in mielies of in sojas, is daar baie opwaartse potensiaal vir pryse vir die nuwe seisoen of 2027 seisoen. Katoenpryse het nog opwaarts beweeg met sintetiese materiaal se pryse wat dan ook skerp op is met oliepryse wat op is en die vraag na produkte soos katoen wat dit dan ook positief beïnvloed het. As ons dan vorentoe kyk, lyk dit of die graanmarkte tans dalk eers sywaarts kan beweeg, maar ek dink daar begin nou 'n groter potensiaal ontwikkel vir opwaartse prysbewegings. Baie van die negatiewe nuus is dan reeds ingeprys en enige nuwe ontwikkeling, byvoorbeeld soos weersprobleme hier of in Amerika of in Brazil, stadiger aanplantings of 'n sterker vraag kan vinnig pryse laat opbeweeg. Ons neem ook nog nie heeltemal in ag dat ons moontlik in 'n laer aanbodsituasie kan inbeweeg as gevolg van hierdie hoër kunsmispryse nie. Sojabone bly die mark met die meeste opwaartse potensiaal vir nou, veral as oliepryse so hoog gaan bly, terwyl mielies baie afhanklik gaan wees van weer en aanplantings in Amerika, Brasilië en plaaslik natuurlik. Koring bly meer beperk, maar kan steeds saam opbeweeg indien verdere produksierisiko's ontwikkel in een van die groot produksieareas. Hierdie week se John Deere graan markoorsig word met trots moontlik gemaak deur John Deere en Zematic Irrigation Systems. Baie dankie dat jy ingeskakel het en sien volgende week weer.